Party vrae wat gevra word, dit word oor en oor gevra. Ek kry honderde navrae op 'n dag. Julle weet, ek doen my eie navrae meeste van die tyd indien ek nie my naasbestaandes vra om my te help nie, maar ek hou daarvan om met julle te praat en om die behoefte te sien. So dis vir my baie belangrik. Hier's 'n baie interessante vraag wat ek graag vanoggend met julle wil behandel. Goeiemôre, Aldila, hoop dit gaan goed. Kan jy my dalk help vir my seentjie? Ietsie om te konsentreer nou met die eksamen wat voorlê, om te leer en tydens vrae stelle. Goed. Poppetjie man, gee vir my Aldi en bulk number 1 en gee vir my 'n dripper dat ek vir hulle kan wys. So julle, ons gaan nou begin om die breintreine te ry en jou brein elixirs is embark nommer 1, Advance and Achieve, embark nommer 14, Neuro, dis meer vir jou autistiese enetjie, embark nommer 23, Motiva, is vir my tipe persoon, dis jou Ritalin monster wat 17 goed gelyk wil doen, en dan embark 29, Endura. Ek praat ek baie oor die Keltiese sout en die breintrein en die breingesondheid. So hierdie olies is verskriklik oulik. Hulle kom in rollertjies en in drippertjies voor. Ek gaan vir julle die skakel aanheg. Dankie, my skat. Ek gaan vir julle die skakel aanheg. Ek het sulke oulike study kits gemaak waar jy jou mistmasjientjie sit met jou rollertjie en jou Keltiese sout, dat daai breintjie van jou kind gehidreer kan bly. Nou belangrik as jy eksamen skryf en as jy konsentreer, dat jy jou kind leer om te snuif. So weer eens, jy het mos nou jou rollertjie. Ek gaan nou net vir julle wys. Letterlik een druppel in die hand. Onthou, ek het klaar draarolie ingesit in die rollertjie, handjies teen mekaar. Oogies toe, lekker diep snuif. Die minuut as ek diep snuif, dan reboot my brein, my limbiese stelsel kalmeer, my groen brein skakel aan sodat ek lekker kan konsentreer. Baie water drink, sit jou essence in die mistmasjien, spray hulle met die spray en laat hulle maar kort kort hulle embark. Do we have a roller here somewhere? I want to show them. Laat hulle kort kort hulle embark snuif. Nou gaan julle vir my sê, ja, maar Aldila, wat nou van die olie? As hulle dan nou werk op hulle papiere, hierdie trek onmiddellik in julle, daar's my hand op my boek, daar's geen olie nie, want dis letterlik een rollertjie of een druppeltjie of een drippertjie wat jy vir hulle aansit. So jy kan die lug spuit, daar's hy, dis oulik, jy gaan letterlik so twee handjies teen mekaar, stuur geen rekening vir die ooievaar, maak toe jou oë sodat jou groen brein kan aktiveer. In deur die neus, uit deur die mond, 4 box breaths. Elke 20 minute tot 30 minute laat jou kind 'n breek vat. Maak vir hulle daai isotoniese mengsel aan. Dis alles op my YouTube kanaal. Julle, ek het vir julle horde video's, gratis content, gratis inligting wat ek vir julle maak. En dan kyk na die volgende breintreine: embark nommer 1, embark nommer 14, embark nommer 23, embark nommer 29 en dan embark nommer 7, Compose. Smeer hier aan die nekkie aan, want hulle sit in hulle nekkie raak seer, hulle nekkie raak styf omdat hulle so afkyk, dat daai ou nekspiertjies kan kalmeer. En dan jy as die ma snyf sommer saam en jy bly ook 10 jaar jonger. En dan die oggend voor hulle gaan skryf, embark nommer 11, nou die angs elixir vir anxiety, bangheid en oorweldigheid. Dis soos rescue remedy. Maak seker hulle dit in hulle sak en hulle rol dit aan en hulle snyf lekker voordat hulle skryf, dat daai breintjie kan kalm is, want as my rooi brein aangeskakel is en ek is gespanne, gaan ek 'n blank slaan en dan kan ek nie konsentreer nie. So gebruik die breintreine, praat met my. Die telefoonnommer is hierso, 0822533338, of gaan kyk op aldila.co.za. Tik in brain wellness, alles lê daar vir julle om te gaan loer in die aand terwyl julle slaap en ek op aanlyn werk. En dan hou jy jou en jou kind se brein 10 jaar jonger.